Volgende op Skemergrond. Weet jy wat, ek Moenie vir my sê jy wil kanselleer nie. Ek weet jy's bang, maar jy moet hierdie doen. Josie sal Hou net op om vir my te probeer red, man. Ons gaan tot die bitter einde hierteen beklei. The minerals belong to the state. You will be expropriated. Cheryl is 'n mooi, kwesbare vrou wat om een of ander rede baie geheg aan jou is. Natuurlik gaan ek onseker voel. Miskien moet ek net wegloop terwyl ek nog kan. Ek hoor jou, maar hierdie is life-changing money. Geld wat projects kan fund, dreams kan bou, alles wat jy nog altyd wil gehad het. Hoeveel tyd het ons om die permit teen te staan? Net 6 maande en as ons faal, is dit verby met Everlasting. Al hierdie mynpraatjies, dit ontstel my net. Ek verstaan, dis 'n groot onsekerheid wat oor ons hang. Jy's nog nie lank in ons dorp nie. Maar jy sal nog sien. Wat jy saai, sal jy bloody wel maai. Gloria. Hulle is overbearing. En jy help ook nie. Ek weet ek is seker die laaste persoon vir wie jy nou wil sien. Maar ek vra dat jy net luister. Asseblief gaan weg. Jy en Christine het die ding begin. Julle behoort antwoorde te hê. Hey, drop jou ding. Of wat, hè? Gaan jy my weer pot? Wat baat soog en sweet as alles môre oormôre geboeldoos gaan word? Ons gaan hierdie aansoek teenstaan. Ons het 'n bobaas prokureur wat help.